Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en dit is 'n voorreg om met jou te kan gesels. Ek wens vir jou en jou familie 'n geseënde Paastyd toe. Mag lydingstyd wat verby is en die groei wat daaruit gekom het, voortgesit word in Paase. Dis ook vir my gepas om in hierdie tyd 'n nuwe reeks te beplan wat juis die fokus het op wat Paasfees vir ons is, 'n tyd van genade. Daarom noem ek ook April maand se reeks Stories van Genade. Dis so 'n bekende woord in ons lewe. Vraag is of ons nog oorstelp raak daaroor. Laat ons toe dat genade ons lewe verander. Laat ons toe dat genade ons ontstel, dat ons ontwrig voel daardeur, die grootsheid daarvan ons lewe transformeer. Dis wat Stories van Genade met ons in April wil doen. Hoe werk dit? Jy ontvang elke dag, hetsy soggens 6uur of saans 9uur 'n dagstuk. Jy kan registreer by die telefoonnommer wat op die skerm verskyn as jy dit nog nooit ontvang het nie. Jy kry daagliks 'n dagstuk, saam daarmee 'n audioteks. Die bedoeling daarvan is vir besige mense wat sommer in die motor wil luister, maar dalk aan die ander kant saans selfs 'n tweede keer daarna wil luister. Ek is 'n opgeleide teoloog, ek is 35 jaar lank reeds 'n predikant. Teologie is my passie. Hierdie is 'n roeping vir my. Ek doen dit as 'n gratis bediening. Dit word ondersteun deur mense, vrywilligers, wat hierdie bediening in stand hou. Mense wat glo dat die evangelie versprei moet word. As jy een van hierdie groep mense wil word, die inligting verskyn net hierna op die skerm. Jy is welkom om hierdie dagstukke te stuur aan enige persoon, vriende, familie, wat jy glo 'n behoefte het om die evangelie te hoor. Mag Stories van Genade jou lewe werklik aangryp. Mag dit jou nie onveranderd laat nie. Mag jy 'n passievolle verteller word van die stories van genade. Dit begin die 5de April en ek hoop dat dit vir beide van ons 'n spirituele reis sal wees om te onthou. Stories van genade is stories wat lewens verander. Die Here seën vir beide van ons ook daarmee. Tot April.